Liewe vriende, ek wil op hierdie maandagoggend, so in die yskoue van die Vrystaat, wil ek met jou gesels oor skuldgevoelens. En ons lees daarvan in Psalm 51, en ek wil nie die hele Psalm lees nie, maar dis die opskrif wat my nogal my gedagtes gegryp het. Die opskrif is hier: neem tog my sonde weg. En dis 'n Psalm van Dawid wat hy nou beskryf na sy sonde met Batseba en alles wat daarmee saamgegaan het. Nou die gedagte van skuldgevoelens, dit leef baie keer by jou en my. En veral ouers, ma's en pa's voel soms skuldig oor die kinders en oor dit wat hulle by hulle huise doen en goed wat hulle nie by kon uitkom nou wat hulle nie gedoen het nie. Veral in die tyd wanneer ons nou weer begin werk, elke ouer is besig met sy eie werk, voel ouers baie keer skuldig oor dat hulle die kinders 'n bietjie eenkant toe skuif en sê, goed, jy moet jouself besig hou of ek moet iemand kry om na die kinders te kyk. En ons het soms geen keuse nie, albei ouers moet werk. Hierdie skuldig voel is gevoelens wat soms uit ons agtergrond uitkom. Dit beteken ons het dit aangeleer in ons ouerhuise. Ons praat ook van 'n shame, ons praat nie van 'n guilt nie, want guilt kom regtig uit 'n werklike skuldig voel oor iets wat jy verkeerd gedoen het. Shame is hierdie goed wat op ons afgeplaas is, wat ons hier binne in ons ronddra. En dikwels kry ons dit ook in gesinne en in huwelike. Die ouerskapstyl van ouers wat oorgedra word, skuldgevoelens by vrouens veral oor hoe om kinders groot te maak. En dan is hulle dikwels baie oorbeskermd en die kinders word met geskenke en met speelgoed bederf, omdat die ouers skuldig voel oor dit waarby hulle nie kan uitkom nie. En hierdie geskenke en speelgoed neem dan die plek in van die fisiese omgee en drukkies wat die kind soms mis. En dissipline raak agterweë en die rolle tussen kind en ouer word soms omgeruil. Die kind neem die verantwoordelikheid vir die ouer se emosie. Uiteindelik sit ons met 'n situasie waar die kind die ouer word en die ouers die kind is. Wat is die oplossing? Daaroor het ek vanoggend gedink. Die eerste is skep geleenthede vir gesprek met jou kind en stel grense vir jou kind se optredes. Beloon goeie gedrag en fokus op die positiewe. Bepaal ook wat goeie gedrag in die huis is en watter gedrag onaanvaarbaar is. Die tweede ding is, soek die kern van jou skuldgevoelens. Dit wat Dawid hier doen in Psalm 51. Hy soek na die kern van sy skuldgevoelens en dit lê in sy verlede en dinge wat hy gedoen het. Waar lê jou skuldgevoelens? Waak daarteen dat jy nie dieselfde skuldgevoelens aan jou kind oordra vir die toekoms nie. Leer jouself ken. Dit is wat Dawid ook hier doen. Hy praat met God en sê hy, wees my genadig God, vergewe my tog. En dan later sê hy, Here, dankie dat U my witter gewas het as sneeu, dat U my skoon gewas het. Hy gebruik die woorde in vers 9. Kyk na jou foute, jou tekortkominge as ouer. Leer jouself ken. Kyk na die prentjie van jouself en jou ouerskapstyl of jou styl van lewe. Onthou, alles bly net perspektiewe op die werklikheid. En aanvaar dat daar altyd ook nuwe en ander moontlikhede is van optrede in die lewe. Die laaste ding, die Chinese het 'n baie goeie spreekwoord wat my nogal gegryp het. En die spreekwoord klink so: tension is who you think you should be. Relaxation is who you are. Ek dink dis waarby ek en jy moet uitkom vandag. Wie is ek werklik? Wat moet ek werklik bely? Watter skuldgevoelens dra ek saam? Wat het ek gekry uit my verlede? Wat moet ek nou bely in hierdie oggend? Here, dankie vir U woorde in die Bybel wat vir ons rig ook op die dinge wat gewoon is in ons lewe. Help vir ons om in verhoudings op 'n ander manier met mekaar te werk, mekaar te vergewe, maar ook onsself te vergewe. Ons skuldgevoelens oor baie dinge dalk vanoggend in U hande te sit en sê, Here, dankie dat U vergewe. In U naam bid ek dit.